Adele, sê vir my, wat het gebeur? Ek moet seker begin by die begin van die aand. Ja. Het was 'n vreeslike moeë dag en ons was allemaal moeg en ek het in die bed al gaan klim en Piet het so 'n bietjie kom lees en ons... Hoe laat was dit? 12:10, 10 uur se kant. En ek en Piet het nogal gesels oor die swart draaddag. En dat Piet nie baie gemaklik daarmee gevoel het nie. Dit was vir ons, ons het gesels daaroor en gesê, dit is vir goeie idee, maar hy is so bang in ons land met ons geskiedenis, dra dit een negatieve koneksie. En hy wil nooit geassocieer word met mans op motorfietsen en ou vlaan nie, want dis nie wie hy is nie. Dit is een goeie idee, maar hy het gevoel, hy hoop hy dit sluit ander mense uit nie, en dit was die type mens wat Piet was. En ons het gepraat oor sy kantoor in Absa en toe hy daar kom het, toe sê hy nogal van die kleren dames en Indiërs het ook swart aan en hy sê toe vir hulle, "Sjoe, is jy ook 'n black man?" En toe sê sy, "Nee, glad nie, dit was koonse dit." En hy het toe gesê, weet jy wat, hy as 'n baas in Absa voel hy reg opgetree. Hy het in elk geval nie swart kleren gehad nie, maar hy het toe gevoel hy die regte ding. Het is so ironies vir my dat ons gesprekke daaroor gehad het. En dat as daar nou een mens is wat wat is die regte woord vir nie 'n aktivis nie, 'n passivis is en regtig baie positief en dis dalk wat ek die boodskap wil uitkry vandag. Pieter is ongelooflik positief oor Suid-Afrika. En oor ons land en oor ons mense. Pieter was iemand wat baie liefde gegee en omgegee vir mense, vir mense. En ek weet 'n mens voel kwaad, maar ek wil nie hê mense moet dit klassifiseer in 'n raster. Dit is En Pieter sou so interessant is wat ek lees en dan nou sê, Piet sou seker vir sy moordenaar vanoggend ontbyt gegee het as hy hom gevra het. Want dis wat hy gedoen het vir bouers. Hy het haardoks gemaak saterdag vir hulle. En ek weet nie eens waar was ek nou. Waar was ek? Vanoggend se gebeure. Hoe laat? Wat het gebeur? Toe jy wakker word? Half drie vanoggend het ek wakker geword met 'n selfoon liggie by my kleintjie se bed. En ek dog toe dis my tienerkind wat kyk vir sy boetie wat hy. En ek sê jippie en die volgende oomblik het hulle ingestorm en Pieter dadelik het die een ou dadelik begin skreeu met sy bord en sy nek en ons en een het by my gehou. En my seun van 14 is regtig gehelp. Regtig. My kind het daar omgestorm soos 'n beer. En hulle geslat met daai kofstok dat hulle dit gereer het. Verstaan jy? Hulle het weggehardloop van dit. En toe vat ek net my kans en ek los my kinders en jump hier oor hierdie muur na Chanay toe. Want hulle